Jakobus 5 vers 16 sê die vurige gebed van 'n regverdige het groot krag. Die tragedie van ons moderne samelewing is nie onbeantwoorde gebede nie, maar gebede wat nooit gebid word nie. God ken elke gedagte, behoefte en begeerte van jou hart, maar hy nooi jou steeds om na hom te kom en te vra. Wanneer jy sy naam aanroep, vra jy hom net vir 'n sambreel om jou deur die storm te help, of vertrou jy hom om vir jou 'n ark te bou wat jou veilig deur die storm sal dra? God verheug hom daarin wanneer sy kinders in geloof bid en groot dinge van hom verwag. Jesus het gesê dat geloof so klein soos 'n mosterdsaadjie berge kan versit. Miskien lyk die omstandighede waarin jy jou vandag bevind soos 'n berg van onmoontlikheid. Miskien voel die uitdaging groter as jou vermoë om dit te hanteer. Moenie moed opgee nie. Bid in die naam van Jesus. Vertrou dat God alles kan doen wat in ooreenstemming met sy wil en sy beloftes is. Spreek daardie berg met geloof aan en hou vas aan God se woord. Hy is steeds die God wat paaie maak waar daar geen paaie is nie. Soos jy in afhanklikheid van hom wandel, sal jy sy guns, leiding en vrede op nuwe maniere ervaar. Dit beteken nie dat elke dag sonder uitdaging sal wees nie, maar dit beteken dat die seën van God jou sal vergesel en jou pad sal verlig, selfs wanneer die donkerste wolke saampak. Jy kan steeds die goedheid van God beleef, selfs in moeilike tye, omdat hy beloof het om jou op die paaie van geregtigheid te lei. Watter berg staan vandag voor jou? Bring dit na God toe. Hy is magtig om dit te doen ver bo alles wat ons kan bid of dink. Vertrou hom, bid met geloof en laat die uitkoms met vertroue in sy hande. Here, baie dankie dat U altyd gereed is om na my te luister. Dankie dat ek enige tyd met vrymoedigheid na U kan kom, selfs met die dinge wat vir my onmoontlik lyk. Versterk my geloof om U meer te vertrou en help my om altyd volgens U wil te bid. Ek weet dat niks vir U onmoontlik is nie. In Jesus se naam, amen.